Geestelik en volwasse. Kolossense 1 vers 28 sê: Hom verkondig ons, terwyl ons elke mens vermaan en elke mens in alle wysheid onderrig, sodat ons elke mens voor God kan stel as volwasse in Christus. Onthou, die geestelike lewe staan nie los of apart, afgeseël van die gewone lewe nie. Nee, dis sentraal tot die gewone lewe. Dit bepaal en transformeer ons hele lewe. Ons geestelike lewe maak ons in elke opsig meer volwasse. Trouwens, geestelike volwassenheid is volwassenheid. Elkeen van die volgende doelwitte van die geestelike lewe is ook kenmerke van doodgewone volwassenheid. Eerstens, om jouself, jou ego, te oorkom. Tweedens, om mense liefdevol te verstaan, in te sluit en te vergewe, om te kan dien. Derdens, om met integriteit, verantwoordelikheid en dissipline te werk. En vierdens, om geduldig, vriendelik, nederig en getrou te wees. Ja, al hierdie aspekte van geestelike volwassenheid oorvleuel met gewone volwassenheid, met die persoonlike groei wat ons van elke mens verwag. Laat jou persoonlike volwassenheid en groei dus by die Here begin. Groei in Hom, dan sal jy in elke opsig volwasse word. Daar is nie 'n beter manier nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, 'n lewe met U is nuttig vir hierdie lewe en die toekomstige lewe. Help my dan om inderdaad met U te groei, om inderdaad 'n volwasse mens te word, verantwoordelik, gebalanseerd, emosioneel volwasse, nederig, in staat om lief te hê. In die gees is dit moontlik, nie in die vlees nie. Amen. Die Here seën jou.